Dan as jy nog as die leier hoor. As die leier van hierdie groep en I have the ability, I am capable of doing it, not through my own strength, but through the Lord, through the grace. Jy kan by the way not afford this. Ek onthou daar was 'n tyd toe ek Kaap toe geword het, so warm met dit vir my vriende wat ek gehad het. Ook nie, maar ek moes net Aquaiman wees. Dis wat ek bedoel. Dat sê net mooi uitgesit. Aquaiman uitgesit. En toe sê Miskien vir sy oomblikke waar jy het nou net dag iemand sê vir my, man jy praat alleen of jy lag alleen. Nee, maar jy net It's not a moment. Ja, is moment. Embarrassing as beter geword. Kan. Worry, ek ben slaap moes noem. Slaap is. So hoor ek net. Worry, ek vraag myself, toe het nou by my of wat gaat zo is dood. Staan toe op. Ik word net suspect. Jo! Is die nou bij mij of wat? Ik wil ons nog doen, maar ik denk, ik maak nog op. Worry man, het ook opmaakt tussen de staan die hele politie. Jo! Ik zie mezelf. Sirens. With leadership, there must be mentorship. Sorry, daar wordt nog meer gezegd. Ze hebben nou eens op 5.000 rand inbetaald. Ik ga je helpen om de zaak dat weg te raken. Ik in de staatsaanklacht. Ik zeg... You must have the answers. Dan no. Elke dag. Het speaker. Dan no forget het speaker. Je moet voor ons representen. En allemaal zo dat. Goeienaand, goeiemiddag en goeiemorgen. Dit waar je ingeschakeld is. Mijn naam is Sandile Kwaiman en welkom bij Beyond the Surface. Waar ons oor alles praat. Ons praat sport, culture, events, business. We talk everything. En vanavond is ons hier bij episode 4 van Beyond the Surface. Ons het vanavond baie speciale gast in onze midst. Voordat hij homself gaan introduce. Ik is niet vanavond alleen op het programma. Ik heb vanavond mijn goede vriend Julian Stoffels vanavond hier om samen met mij hierdie programma vanavond te besturen. Oh man, leierskap. Hoe gaat het man? Woof. Is alright? Heeltemal. As het was jouw dag. Oh man, bietjie rof maar ons is die dag. Weet jy, Woof, ek is elke keer was so excited nou vir episode 4 gewees. Guys, dan ons moet vir die mense jammer sê, ou man. Ons moet vir die slight delay in ons episode 3 waar ons vir Kanaar Dance Ministries interview. En kyk jy, maak sommer baie seker that you go on now. Kyk die video, maak baie seker dat jy gaan kyk onmiddellik die video. It was a phenomenal interview and we got to know them in a deeper level and also to understand where their journey began. And ja man, verder dan is ek is super excited eintlik vir vandag se interview. Oh man, jy is lekker gereed. Definitief. By the way, julle sien mos wie is aan die beurt vandag. Julle sien mos wie doen julle intro vandag. Dis speletjies hier. Guys, before we even go further, Sandile Kwaiman, he is the other. Hy's my hier by die podcast is eintlik my ander half. Hy's eintlik die projekbestuur, but it's great om soos ek voorheen genoem het, ons het 'n baie spesiale gas vanaand hier. Niemand anders as die speaker homself van die dorp over het wees. Elvigo links vanaand saam met ons om 'n bietjie te praat met journey waar hy gekom het en hoe die Here hom gegrace het van waar hy vandag is. Net voordat ek vir hom gee om te groet en ons te introduce, as u nog die 3 episodes gekyk het, nie, maak seker dat u op YouTube baie seker Beyond the Surface. Maak seker dat u subscribe, like en share. Ons is ook op Facebook en TikTok Beyond the Surface. Speaker, goeienaand, baie welkom by ons. Hoe gaan het man? Goeienaand jong manne. Het gaan baie goed saam met my. Ek is bly om op die program te wees en goeienaand aan al die kykers. Om Beyond the Surface 'n baie goeie inisiatief wat julle geneem het. Ek het nou die episodes gaan kyk en ek het vandag terrasse in gaan kyk. Yes, come on. Ek moet dit nou stop. Van die MEC as jy so toe sê ek nou vir my PA dat ek mag gaan, maar ek gaan nou weer kom kyk. So ek het hom klaar gekyk. Ek is bly om op die program te wees. Is 'n voorreg om te wees en vir die wat my nie ken nie, ek is Elvigo links. Ek is bekend staan as Elvigo. Vigoso. Mr. Serious. Allei tipe name. Victorious. Mr. Serious. Ja.
So ek hou maar net Mr. Serious. Mr. Serious. Jo. Hulle sê ek is baie ernstig. Ek weet nie hoe. Is dit? Ja, hulle sê Mr. Serious. So en die naam wat hulle my gebruik in die political spectrum is Victorious. Victorious, so daar's 'n naam gekoppel by Victorious. As jy weet, victory belongs to Victors. Yes, sir. So, Come on, Victros. Moenie speel. Ek kan ons net een by eet hoof. Vikes. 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 Come on now. Come on now. Speaker, ons is bevoorreg om vir u ook vanaand hier by Beyond the Surface te hê. Om sommer met die deur in die huis te val. Before the title. Voor alles. As 'n jong seun. Vat ons 'n bietjie deur die journey. Hoe het u van kleins af, van die jong tyd af, gejourney. Vat ons 'n bietjie terug na daai Elvio links toe. Ja, daai Elvio links is 'n ander tipe Elvio links. Ja, dat was die journey tot hier toe was nie maklik. As mense vir een oomblik dink dat wat vandag is was 'n maklike journey, dan maak hulle 'n groot fout. As 'n jong man was ek nog altyd passievol. Passievol oor leierskap, passievol om mense te dien en passievol om net te doen tot die beste van my vermoë. Maar ek dink dit kom met verantwoordelikheid op die einde van die dag. Yes, sir. Jy sien ek verloor my ma op die ouderdom van 3 jaar oud. Ek was 'n 3-jarige baba toe my ma sterwe. My ma is oorlede in die ANC se ongeluk in 1994. So met die demokrasie van ons land elke jaar onthou dit vir my die 27 April, dis nou soveel jaar wat my ma nog gesterwe het. So ek word in 'n politieke huis groot sonder 'n vader. My pa lewe nog en ons twee het 'n baie goeie verhouding vandag. Word by ouma groot. Ons was so Ouma kind. Ouma kind ons 16 kinders in die huis. My ouma was daai tipe vrou gewees wat almal gehuisvestig. Wow. Al die kinders. Op skool was ek maar oor leierskap. Vanaf A Barnard tot junior 4L tot in graad 12 toe. Ek het op skool het ek die VCSV begin, dit was die gebedsgroep op skool. Ons het altyd voor die skool gebid. Elke oggend voor die skool begin was daar 'n gebedsgroep wat bid ons voor die skool. So ek was leierskap was my passie, maar Elvio links het ook foute begaan in lewe. Daar was ook daar wat Elvio links die pad byste geraak het. Yes. Maar Elvio links het vroeg besef, hey. Dis die rigting waar jy moet gaan. Not the way. So my leierskap het nie oor na begin. Kyk, ek kry leierskap wat oor na begin en ek kry leierskap wat gebore is. So ek glo daar's 'n skrif in die Bybel wat sê toe jy in jou moeder skoot geformeer is, toe jy klaar geweet wie jy is. Yes. So toe ek sê my ma is gesterwe. So toe sy vir my geboorte gee, toe is sy in politiek betrokke. En sy sterwe voordat ek haar nog leer ken het in 'n verhouding met haar gehad het. So vir my is daai baie diep. So ek was gebore in die maag van 'n vrou wat as die mense my vertel my wie was sy. So iemand het eendag gesê, jy gaan altyd jou ma voorgooi as in politiek kom of in jou leierskap. Ek sê, dis die legacy wat ek ongelukkig saam met my dra en sal vir ewig saam met my dra. Ja. So Elvio links is, as ek vandag vir Elvio links moet gaan kyk in die spieël, sê ek net vir Elvio links, jy het dit gemaak. Sy het dit gemaak. Sy het dit gemaak deur al die stampe, deur al die stote, deur al die uitdagings, het dit gemaak. So dit is wie ek is. Ek hou van met mense werk. Ek hou van leierskapposisies, maar ek hou ook van met leierskapposisies kom maar verantwoordelikheid. Yes. So het is niks om net jou te sê is in die posisie nie, maar wat is die verantwoordelikheid wat jy neem as 'n jong mens? So baie uitdagings, baie goeie wat ek deur gegaan het persoonlik en ook in my political career. Maar ek is daar en ek is vandag is net die genade van die Here wat my gedra het, ja. Yes. It's just grace. Ek kan net genade wees. Definitief. Ek dink dat enige storie en enige testimony vir my die summary op die einde van die dag sal altyd wees grace. Wyks. Jo, iemand sê Wyks. Ja, man. Vergeet. Speaker. U word geken as speaker within Beaufort West. And with being the speaker in the political
environment in Beaufort West. The question I want to ask is, wat is iets omtrent wat meeste mense sal verbaas voor staan, spesifiek in Beaufort West, and they wouldn't know about that? Ik heb nou praat vanochtend met mijn PA. Kijk naar hem, Christen, hoe zit er zo te wandelen? Shout out toch, alsjeblieft. Dan zou dat geen voor ik mee goed is niet Yes, meer sir. worden. Yes, sir. Als er iets wat mensen van wat hulle niet van weet, baie ken me als een voorbewaar politician. Ik zeg maar altijd, ik hou mijn mond van nou allemaal kan praten, maar wanneer mijn tijd gaan ik spoeg met die feiten. Zodat ik eens achteroor zit. Maar ik is een persoon wat hou van gedachten schrijf. Ik is een persoon wat hou van kort verhalen schrijf. So, dat is iets wat mensen niet van weten. Come on. So dat is iets wat eindelijk met, kijk, er is mos baie meer in die ding. Dus ik is weer baie gefocust op die politiek. En dan vergeet ik, maar ik hou van schrijven. Ik hou van kort verhalen schrijven. Ik hou van gedachten schrijven. En ik is een persoon wat baie lief is voor, ik heb altijd gezegd, ik wil meneer Zuid-Afrika wees. En ik is baie oor models. Starig model. Ja, goed als verstaan nie. So, dat is iets wat mensen er erg van weten. En ik is een goeie, ik zeg, ik is een goeie golfspeler. An opinie In mijn opinie kan ik is een goede golfspeler. No. Niet zo'n sport, maar ik hou van golf. van nou golf. Yes. Speaker, soos u gejourney het, u vriende ontmoet, baie close vriende. As ek moet vir u vriende moet vra om vir u te beskryf in 3 woorde, wat sal die 3 woorde wees? Kijk, ja, ik heb ook, dat is waar wat je zegt. Ik heb baie vrienden gehad, maar ik heb, zoals die tijd loopt, begin. Yes. Vraag me Afschud. van, ja, geef me net die rechte Yes, mensen. yes, Want yes. het is belangrijk dat die journey wat is, Yes. om te ringen met die rechte mensen. En ik heb net een video call met 2 van mijn vrienden, wat studeer. En ik vraag voor hulle, hoe zal jij dat doen nou voor mij beschrijven? Ik was Wow. op pad. En Wow. hulle sê, waar. Ik het klaar, zoals ik moest nou vragen, met die idee. klaar met idee. Idee gekry. En ik noem, en hulle sê, noem niet die laatste, maar ik ga dit laatste noemen. En dat is wat bij mensen van weten. Oké. Alles al samen je sê, ik is oor fashion. Ik hou van... Alles kan het zien. Ja, Allemaal ik nou. hou van André. Oh, sien het. Ja, oké. Oké. Diepe levels. Ja. En ik is baie straightforward. En ik is baie snacks. Snacks, ik zal, denk ik is baie ernstig. Ik baie ernstig. Maar ik is baie snacks. En dan die derde een, ik is vol drama. Dat Dat is is allemaal het. voorstem. Ik is Ah. vol drama. Drama King. Ja, mijn zin wil ik hê. Ik zoek dit mijn zin. Zoek Maar eens you know? vol die drama. As ons kyk na vandag, like I just mentioned a few moments ago, you are the speaker, specifically of Beaufort West. And when we talk about the speaker, it obviously directs us into the political environment. And therefore, wil ek vra, where does the political race actually start? Ja, goeie vraag. Die political reis begin toen ik graad 10 is. So, wat is hij? Ja, dat is baie ver. Ik kan niet meer onthou nie. Ja, dit het daar begint, maar dit begint van zoals ik gesê het in die begin, vanaf toen ik het baie gemeenskapsvergaderings geloop. As 'n jong man. Ek is op school. As ek moes nou 'n toy optoer ding. Yes, sir. Ik weet niet waar we gaan, maar ik wil ook loop join. Ik is samen die kring, ik is samen die mensen, ik is Is in die stroom. vergaderings en Yes, sir. my altyd gesê of my ouma het altyd gesê, die kind wil nie worry. Hij gaat niet alweer met zijn mensen. Ek is so, ik wil niet weet waaroor die mensen. En ik was baie in politiek betrokken vanaf mijn schoolloopbaan af. So ik het my eerste journey begin ek begin by die ANC begin. Waar ek op die Youth League straks gedien het in die streek en in Beaufort West en op wijk 6 bestuur gedien het. En toe het ek die political carrière gelos en ek is by KDF waar ek moet sê dat ek een van die mense is wat gehelp die partij gebouw het, Yes, waar die yes. Come on now. daar staan.
En ek is uit Beaufort West, toe sê ek nou, ek is klaar met die dorp, ek is klaar, ek is... Toe meer lussie. Worry, Nou gaan. sien jy soos die jong mense wat daar gewoon hardloop. So, ek was ook Gaat Kaap toe, gaat Joburg Ek toe. ga nou Kaap toe. En ek sta nou lang in hy lyn in die Kaap. As ek me verwerk, moes nou aansoek doen. Yes. En ek sê vir my naf, die ding is nie van my nie, maar die travel goed as werk nie van my. Ek gaan maar nou terug. En ek sê vir my broer, kyk, ek gaan nou huis toe. Morgenoggend, ek soek nie meer, die Kaap is vir my, en hy sê, jy gaan nooit weer met my praat. Ek sê, nie, is fijn, ek kan gaan. En ek kom terug Beaufort toe, en ek is hier, en ek is weer by my mense, man. Ek begin toe my NPO Bilton Development. Yes. Nou, Bilton Development is 'n organisasie, NGO, wat ek gestart in 2012, wat op die potensiaal van jong mense fokus. En ek is weer terug by die politiek, en ek join die DEA in 2017. En van daarvan werd ek die wijkse voorzitter geworden. Ik is op federaal gedien op die hoogste vlak van die DEA as een non-public rep. En ik is verkies als die voorzitter van die DEA. En zo het my political career gegroeid. En in 2024 is daar by-election. En ik zei voor mezelf, ik ga aanzoek doen. Kijk, bij mijn partij werk je moest aanzoek en je gaat die hele proces. Waar je interviews, je moet examens schrijven. Based op de toets kan je local government doen of ken je local government, ken je die systems, die structures, en al die klomp goed. En ik heb voor mezelf was ik staan, nou in die verkiezing in die by-election en ik weet niet weet. Ik weet niet weet met die genade zeg ik altijd van Yes, wat samen met die campaign geweest het. En ik word verlede jaar word ik die speaker van die dorp en die political landscape. Een van de jongste raadsleden en een van de jongste speakers in local government. So die journey in die political aspect het lang voor het begin. Soos ek gesê het, ek is geboren met die passie voor politiek. Ek is lief om mensen te dienen en lief om net mijn beste te geven en waar ik kan helpen op het einde van die dag. En ik heb besef als leier sal nie altijd allemaal vinnig tevreden stellen, maar als ik een verschil maak in iemands leven op een dagelijkse basis, dat is wel belangrijk. So my journey in politiek begint rechte waar toe ek nog op school was, vars op school was, een matrikulant, heel geweest het van verschillende structures. So in hierdie journey was ik op een wijkskomitee onder die voormalige raadslid gedien. So daar het begint en die passie het meer geraakt. Net meer geraakt. Yes. Was jy ook so? Kan so sê. Is it? But no, that is amazing. Ek dink as 'n jong persoon, 'n jong laity, nou sal check en dan gaan hy dink check, wow. Ek kan ook aan maar. En ek kan jou sweer liede dat as baie jong manne wat in die skoolbanke sit, hy man is rof en kyk jy dan as hy nog as die leier hoor, as die leier van hierdie groep en dinge, but hy soek actually an escape. Yes, and so I believe that even through this can be an ease and a motivation to a young boy, to a young person that will say, Weersy, despite Yes. and die, ek kan het man. I have Yes. the ability and I am capable of doing it, not through my own strength, but through the Lord, through the grace. They can by the way niks doen. So onderlei nie. Terwijl ons daarover gesels, ik had ook nog een council kom. Zie je moest altijd die ding van buiten af en die attack. En die goede. Maar nou als je binnen council komt, dan besef je, hoe als je altijd zoals ik het gepraat heb, die is nou wetgeving en je moet goed volgens die wet doen. Otherwise kan je die consequenties dragen als gevolg van je kan hof toe gaan en verkeerde besluiten wat je maakt als een raad. So je moet op je voeten denken en je moet altijd besluiten nemen wat baie mensen tevreden gaan wezen. En ik vraag voor mezelf als een jong leier, wat is die legacy wat ik wil los als ik terugkom of als ik niet terugkom? Wat is wat ik wil los in die municipaliteit? En voor de eerste keer in die geschiedenis van die municipaliteit verkies die municipaliteit een junior council. So ik is de eerste raadslid wat de junior council gestart het in die municipaliteit. Wow. De reden voor dit is om leierskap
jong mense, nou sal jy my vra, hoekom man op skool? En as jy gaan kyk in ander munisipaliteite buite die dorp, word die junior council van skool. So ons leer al vir jong mense wat op die RCL's dien van skool af hoe local government werk. 'n Jong mens binne die skool ken die environment van die skool en jy weet ook wat die environment is by die huis. Want jy ken die omstandighede, hoe sy suster, sy broer rondval vir werk. En jy weet ook wat in die skool aangaan. So dit is waar die junior council kom en ek moet sê, die jong mense, hulle is soms verbaas hulle vir my, die manier hoe hulle die manier hoe hulle vra in hulle meetings onder mekaar. En so dit is die legacy wat ek ook kom los het in Beaufort-Wes munisipaliteit. En wie ook al naam het dit indroom dat dit hier die junior council ver sal vat van ons is ook weer in die geskiedenis dat ons vir die eerste keer het ons meie wat die Weskaap en Beaufort-Wes represent in die youth parliament van die Weskaap. Wow. That's beautiful. Nou, so ek vat die leierskap weer terug na die jong mense toe verstaan. Ek kan nie as 'n leier my mente vir my hou en ek gee nie terug op die einde van die dag, jy verstaan. And that is important. I think the question that I do want to ask somebody is, what legacy are you leaving behind? What legacy are you leaving behind? Because jy kan nie goed doen en alles die goed doen, but there is nothing that you're leaving behind. En wat hierdie week wat nou pas verby is, somebody said this thing, hoe diep trap jy jou spore in hierdie aarde? En as jy die dag nie meer daar sien, hoe diep as jou spoor getrap? Kan nie wind dit, nee, kan nie stof net dat wegwaai, but hoe diep, ek van uit in Engels gevraagd te besef ek is, how deep, wat is die figure? Yes sir. Dis baie mooi dat speaker. Soos jy gejourney het, mislukkings was daar. En my question aan u is, wat is die een les wat u uit, ek sal nie sê mislukking of mislukkings, is die een les wat u uit mislukking geleer het? Een simpel woord is om die regte vriende te kies. Wow. Is heeltemal om die regte vriende te kies. As ek terug gaan kyk, en ek kyk my nou, en ek sien waar ek was, ek was ook nie so, soos die groot mense sê skyn heilig, hulle sê mos altyd hy woord, jou baie skyn heilig. So, as om die regte vriende te kies, dit is die belangrikste, om jou te omring met die regte vriende, mense wie sê, mense, vriende wie positief praat, en vriende wie kan praat, as jy kom sit, wie jou kan bemoedig, en nie veel verder in die afgrond. Ek onthou, daar was 'n tyd toe ek Kaap te gooi, dat so warm het dit vir my geraak, tussen die vriende wat ek gehad het, waar ek moes net weggegaan het, en ek is terug in die Kaap. Kijk, ek moes nou uitgesit by huis, kom ek sê hoe so, want ek wil moes nou ook hier, een kwaiman wees. Dit is wat ek bedoel. Dat sê net mooi uitgesit. En toe sê mama goed, nee, gaan, wat jy goed en toe besef ek kan nie, dit is die wie ek is nie, so ek moet hier uitkom. En regte vriende, maar ek bid nog steeds vir my vriende, bly my vriende, maar ek moet net die regte keuse, en vandaag respecteer die manne van my, van hulle weet, dit was altyd Vigo se passie, so hy is vandaag waar hy moet wees, nie waar ek moet wees nie, ek sê my nie self vir hy nie, ek moet nog weg gaan verstaan wat ek bedoel, so maar ek het die regte keuses vroeg in my lewe gemaak as 'n jong man, ja. Oh, beautiful. That is very important, guys. That is very important to make the right decisions, and by making the right decision is also having the right friends. Hierdie quote sal altyd by my bly, your network is your net worth. Ons gaan net gou vinnig op 'n break gaan. Remember that you are on Beyond the Surface. Please do stay tuned because you are tuned in. Still with us. Sindile, myself, as ook die speaker. Hierso, see you nou. Dan as jy nog as die leier hoor. As die leier van hierdie groep en I have the ability, I am capable of doing it, not through my own strength, but through the Lord, through the grace. Jy kan by the way not afgroot. Ek onthou, daar was 'n tyd toe ek Kaap te gooi, so warm het dit vir my geraak. Vriende wat ek gehad het, ook nie, maar ek moes net 'n kwaiman wees. Dit is wat ek bedoel. Dat sê net mooi uitgesit. En toe sê, mens kry my oomblikke waar jy, ek het nou die dag iemand sê vir my, man, jy praat alleen of jy lag.
Hy snaakse moment. Ja, is moment. Embarrassing as beter word. Kan. Worry, ik ben in slaap moest noemen. Slaap. Word dit. Worry, ik vraag mezelf, doe het nou bij mij of wat gaat zo stil staan te op. Ik word het suspect. Yo! Is die nou bij mij of wat? Ik wil ons nog doen, maar ik denk, ik maak nog op. Worry, man, het op maar tussen de staan die hele politie. Yo! Ik zie mezelf. Sirens. Maak With leadership, there must be mentorship. Sorry, daar wordt nog meer gezegd. Je moet nou eens op 5000 rand inbetalen. Ik ga voor je helpen om je zaak dat weg te raken. Ik in de staatsaanklacht. Ik zeg, You must have the answers. Dan no. elke dag. The speaker. Dan no verkeerd. Speaker. Je moet voor ons representen. En allemaal zo dat. You are back here with me, myself, Hillian Stoffel, Sindile Kwaiman, and nobody else than the Speaker of Beaufort West, Alvigo Links. Kijk, jy, ons het hom nou sommer nog een naam bygegee. Met al die klompie name is nou al weeks op. Baie belangrijk. So yes, we are back here on Beyond the Surface, and therefore we're just gonna keep on diving deep. We're gonna keep on exploring the man in who he is. Why die die en allerlei tipe goede. En ek is so intrigued, specifically when it comes to legacy building, especially when it comes to purpose-driven people, because you have to understand we are put in this life to make a change. En miskien weet iemand ding seker maar net elke oggend, né, se groet. Even die, oh man, that can make a difference in that person's life. The way you greet somebody, the way you approach a certain problem, net die manier aan hoe jy smile, maak iemand se dag. Hulle sal altyd sê, hy persoon het so mooi smile, hy het so mooi groet. And that is how you in a very small way or even a very big way can make a change in somebody's life. And so yeah, we are sitting today with this speaker, Beaufort West, and the man is a natural leader. And ek weet, with leadership, there must be mentorship. And therefore, I want to ask the following question, and that is, as ons kyk na u lewe, moet daar 'n rolmodel wees. En dan wil ek vra, wie is daardie persoon of persone wat as 'n seun jy groei op, but that is the man, that is the woman that inspires me to actually become who and what I want to become. And therefore, het hulle ook 'n invloed op hoe jy jou dinge doen, of in fact your life journey. Please give us, wie is die mens of mense, wie u regtig as 'n seun opgegroei het en gesê het, wow, die inspireer my en die is my rolmodel. Ja, baie dankie en dankie vir die kijker wat saam met ons is. Ja, ek het twee rolmodelle toe ek groot word in my journey. Een is oorlede Dominee Jack. Dit was my mentor gewees, was my artkind. My geestelike mentor. Doe me niet met die volgende geleerd. Kijk, bij die klas is ik altijd laat gekomen. Ik weet hoe persoonlijkochtend of op dinsdag is ik altijd laat voor die kinderboon. En Yes. toen komt Dominee zegt mij langs. Ik ben genoemd voor mij langs. Ik ga nou voor jou beginnen leren wat je moet doen. Asseblief linksie. Alsjeblieft. Nou, je moet verstaan, ik loop bij junior school. En dat is iets wat ik nooit zal vergeten. Ik loop bij junior school. Nou, ik ben nou uit die gaten kom, dat ik nou elke ochtend vroeg Dominee zei, ik kan het opmaken. Ik ben nou uit die gaten stap. Nou is basta school om zo aan de gang. En mensen die al altijd achterkomen, nou, wat gaan hier aan elke ochtend gaan maken Dominee zei, ik op. Gaan maken het op. Ook koster. En daar vanaf wat ik mezelf terug junior school toe. Zo dat gegaan. Elke ochtend.
uit die gaat uit stap, maak ek op junior toe. So het gegaan. En so doen moet my gediscipline oor tyd. Voor by die skool kom. So daai was my rolmodel gewees en het my baie geleer in die geestelike goeders wat ek by die kerk betrokke was. By die aard. En in die political landscape, en ek praat altyd daaroor en mense het altyd hulle issues rondom dit, waar ek sê my rolmodel was, ek het altyd vir myself gesê, ek is die volgende Truman Prince, maar nie die volgende Truman Prince in Truman Prince se weergawe nie, maar die volgende Truman Prince in die Elvigo wat beter gaan vaar. En baie sal sê, hoe Truman hy dan skriktompie foto maak? Ek sê nee. Ek glo, as 'n jong leier, kyk ek na die leier se foute wat hy begaan het. Dis een iets wat jy nooit moet doen as 'n leier, wanneer jy ander leiers se foute begin kritiseer en dan verstaan jy hoekom jou goede rondom jou begin agter mekaar val nie. So op skool het ek baie vertroud gevoel, ek worry as daar dinge nie so is, dan stap ek ding uit en ek tot op die skool vrou, wie is jou mentor, dan vat ek vertroud Prins. Ek en meneer Moses, die hoof van junior school, hy het dit nooit mekaar verstaan nie, maar toe meneer Moses my nou agterkom, hoor die man is so by ons. So ek was nie die enigste man op die skool wat kon political thesis gedra het. Maar Truman tot en met vandag toe, tot buitekant sy foute, ek het die hart en vasie, as hy nog steeds my mentor van, hy het so in sy journey, het hy so baie geachieve wat mens nie van weet, en mense kyk altijd na die karakter wat, nee, hoe kan die, en iemand het my een dag gevraag, nou is a weekend, hoe kan die man, toe loop ek en die man was nou saam, toe sê hy, Truman en sy sien, en dan sê, ja, dit is my sien die. So ek het al probeer, soos hy nou praat ook verstaan nie. So, jy kan het hoor. Hy het moes my praat verstaan nie. En wat my so interessant is, in 2024 met die tussenverkiesingen, staan ek in een week, as 10 mekaar man. Wow. En nie één keer het hy iets sleg van my gesê. Negatief. Of negatief, want hy het my net gebouw en gesê, hoi, ek probeer, geen doorherd in my staan. Ek staan het in jou, wacht jy man. So het ons die respect vir mekaar, maar dat is nog altyd, ek kijk nog altyd op na hom. So hy was die persoon wat my aangebemoedig het om aan te gaan, because as hy sy standpunt ingeneem het, en het 'n ding gesê, dan het hy het gedoen, en ek wil net hy legacy nalaat, en ek het eendag gesê, vir my nog leiers, die fout wat ons leiers maak, veral ons groot leiers, is nie om die mantels af te gee vir die nuwe jeug, die jonge geslag. So daai is wat miskien baie lek, en dat is ook om ons baie vind, ons jong mense nie, ons het die rolmodelle in vandagse samelewing nie. Ja. Speaker, die is nou die part waar ons, die is nou die moment waar ons die bekendes, Kara het ons het gedoen, a funny moment, of a snaakse situasie. So die part waar ons wil hoor, wat is die snaakse situasie wat een gewees het, wat jy kan vandag nog, mens kry sy oomblikke waar jy sit, of ek het nou die dag iemand sê vir my, man, jy praat alleen of jy lag alleen, jy kry oomblikke waar jy net terug, jy kry oomblikke, wat is die snaakse situasie wat jy snaakse moment, ja, snaakse moment, embarrassing, as jy beter woord vandag kan oorlag. Ek was en toe lag ek ook maar net, ek denk myself, was ek een snaakse goed op het en dan word ek stil. Kyk, ja, was so baie jong manne, was baie jong mense, dat was verschrikkelijk baie, te veel eindelijk. Ja, moments wat ek net gelag het en gesê het, ja, het ek nou weer die ding gegaan. Die eerste is waar ek, ja, is diep maar snaaks. Maar het is ook daar uit die snaaks, het is een lesson wat ek geleer het. Een eye-opening gewees het. Toe ek wil staan as een kandidaat waar ek vals beskuldig was in goeders gewees. En paar maand terug, waar ek weer in slaap moest noemen. Slaap rustig. Dan hoor ek net, waar ek vraag myself, top het nou by my of wat gaan aan? So stil, staan toe op. Ek word net suspect. Jo, is die nou by my of wat? En ek
Ik wil ons nog loer, maar ik denk, ik maak nog op. Waar je maar net opmaakt tussen de staan die hele politie. Yo! Ik zie mezelf, Sirens. maak Vater. het op. Allemaal, al die spelers staan buiten. Mezelf, wat heb ik gemaakt? Speaker. Hoor je die speaker, man? Yo! Dat is die wetgever van die dorp. Vater. Die spelers zien het, meneer, andere aan een docket. Ik zeg, voor wie? Nog lang verdeling. Ik zeg, oké, nee, ik kom, ik ga die proces. Klaar. Maar ik zei, het wordt met de rondgereden. Dus ik belde toen voor Christelen, eerste belde voor Christelen. En ik was toen daar, ik was toen in die celletjes nog. Maar ik zat daar in die één brave, je zei niet die spreken, wat maar gay. Ik zei, meneer, ik heb nog niet tijd voor jou niet. En Pastor Mitchell komt toen voor mij en ik praat toen met mij en ik was toen heel helemaal rustig. Want van die jaren komt mijn moeder mee daar en ik zei pas, ik heb het erg gedaan. Ik weet niet, maar oké, ik ga die proces. En ik ga huis toe en mijn familie zegt mij, jij gaat die dag af. En ik zeg van, wow. Ik ga nou voor mij recht maken. Ik ga naar mijn nekjes maken en ik ga naar werk toe. Yo. En ik ga werk toe en ik zeg van Christen, ik is nou pas nou daar. Kan ik hier gewoon net mee, kom eens gemaakt net een gecertificeerde afdruk van mij. Ik wil net gaan staan bij de politiestatie. Die hele schoffers bestonden daar. En ik ga en ik schrik. Die man was er nou net hier binnen. Dus ik kom nog. Ik laag toevallig. Ik zei, dat is zeker een dank, ik ga naar achter. Dat is zeker een dank, ik ga naar achter. En dan certificeren en dat niks gekomen van dat die. Niks gekomen van die zaak. Ik zat een maand geleden terug weer in mijn kantoor. En iemand bel voor Christen naar mijn phone, want ze heeft mijn phone gehad. En die persoon zei naar meneer, daar is een zaak die nu gemaakt. Ik vraag, een zaak van wat? Verkrachting en molestering. Ik vraag, waar? Die was in die kaap. Ik zei, wat is die persoon zijn naam? Daar wordt nog meer gezegd, ze moet nou eens of 5000 rand inbetaald. Ik ga voor je helpen om die zaak dat weg te raken. Ik in de staatsaanklacht. Ik zei, ik is onmiddellijk politiestatie toe. Ik ga het vragen toe. Nee, die detective zei, ik heb een baie goede verhouding met die brigadier en die hoofdkoppen van die politie. En hij zei, nou speaker, dat is een scam. Ik zei, nee, die man kan te ernstig. En die man zei, hoor, die zijn niet op procureur, die zijn niet die politie, dit is ik en zij. Scam. Ja, en ik denk toen, wat? En ik kom nog net, en je moet een douw, ik kom nog net hier ding van de politie, van de hoofdzaak ding, wat ik geween heb, wat nu bij overal gekomen is. Die mensen moest uitverbloed worden. Ik zeg mezelf, die zegt weer van wanneer die en die persoon ken die laatste detail van mijn laatste detail. En hij toen nooit weer gebeld en die speler, die policeman antwoordde die phone, zei ik is alweer zo procureur en ik drukte die phone af. Ik blok hem toe, vind ik niet meer deze schip. Maar die snaaks van alles is toen ik, wat ik ook bij je voor lag, is toen ik op sociale media. Ieder volg ons op sociale media waar mijn voice clubs en ik op sociale media. Socials. Content. En ik laag en ik zeg me, hij is het ik. Maar wat, hulle niet geweten het niet. Toen ik in meetings kom waar die mensen, kijk, ik heb nou nieuwe jonge raadslid zo, niemand kan meer erg in meetings zien. Kijk, die wordt weggestuurd voor salka trainings, whatever. En een vraag, kijk die ene raadslid, kijk me zo, hij is van die Overstrand municipaliteit. Kijk mij, ik kom. Ik zeg, worry. Het is geen iemand wat aan ook als een mol geweest is. Het is geen. Ik zeg, ja, ik moet zo zeggen, wat aan? En zo toen ons gelaard en ik was daar, maar nooit het gedacht dat het zit me eindelijk op Airie. Famous, so dat is die snaaks wat ik altijd voor lag. So dat het eindelijk voor mij die boom gegeven te zeggen, nou leven je volgens hij, verstaan niet. So ik lag altijd door dat, maar dat ik kom hier bij je diepe goed wat ik je wil nou vertellen. Als die political season komt, dan ga ik het heel goed, verstaan niet. Yes, sir. Being the speaker in Beaufort West, and without being the speaker, or kom ik say, beside the speaker title, speaker kom ons met leadership. So dat jy is onmiddellik aan 'n oog en met hy kom die questions in. Met hy kom al hierdie ander goede. So then my question becomes, wanneer jy lewe te oorweldigend raak en almal soek nou net antwoorde by die speaker. Wanneer is dan die speaker?
You must have the answers. Hoe dan nou? Elke dag. Het speaker. Oplossings. Nou verkeerd, speaker. Verstaan? Je moet voor ons representen. En allemaal zoekt net antwoorden bij u. En dan raak voor u. Nee, man, joh. Het voelt niet goed. Het voelt niet goed. Maar question becomes, wanneer alles overweldigend raakt. En dan mag ook antwoorden van u. Waarin gaan jij fysisch, mental of spiritual even om vrede te vinden? Ja, dat is een baie goeie vraag. Ivy. Ik heb vandaag voor mij, kijk, ik heb ons bodyguards op. Jo, Kom maar nou. ons moeten bij level komen. Dit verstaan niet, Ik heb man. vandaag voor mijn bodyguard gezegd, kijk hier, ik voel vandaag verloop, man. Ik voel vandaag om uit die dorp te lopen, tot in die gaten te lopen. Baie keer rij ons, dan groet ons, maar baie keer loop jy, dan krijg ik zoveel mensen langs die pad. Nou, baie van mijn collega's hou niet daarvan als mensen met die dorp voorkeer of stop. Yo, hoe zeg ik dan? Van ook mij dan niet. Mijn broer, ik heb met... Zo gaan het de hele dag. En ik vraag hier advies, ik vraag daar advies, ik vraag bij al mijn collega's advies. Zelfs mijn collega's in die parlement vraag, hoe zal jij die dingen hanteren? Of mijn speaker Dylan Mitchell vraagt altijd, hoe zal jij die dingen hanteren? Hoe procederen je brief? En ik kan allemaal ze vragen, allemaal kan ik me vragen en navraag doen. En als ik bij mijn huis kom en ik kijk door mijn dag en ik vraag altijd mezelf af, weet ik vandaag iets goed in iemand zijn leven gaan doen? Of weet ik vandaag dat mijn antische probleem uitgesorteerd? Van als een leier kan niet vinden bij allemaal uitkomen. Je zal nooit dit kan doen, je zal nooit allemaal tevreden zijn. Maar ik moet zeggen, die enigste plek waar toe ik ga met al die gedruk. En je moet onthouden, dat is gedruk op mij als een jongman. En als een jong leier. Als om net rustig te gaan worden. Zeg Jere, is al wat ik doe. Elke aan, Yes. elke ochtend, Jere, geef me net wijsheid, kennis, een onderscheiding geest tussen recht en verkeerd. Geef me onderscheiding geest om een goede, verantwoordbare leier te wees. En Jere, geef me mensen wie voor mij die rechte inlichting en die rechte goed geven. En al die wat voor mij die verkeerde goed halen weg, openbaren hulle self teenoor my. En dan sit ek in 'n vergadering, dan sit ek tussen mense, begin kyk ek hulle soos dan, okay, nee, wag, jy is op 'n ding uit. Nou verstaan hulle, ek is altyd te praat, maar ek onderskei jou tussen, is ook nee, wag, jy is so, okay. Dis wat ek altyd vraag, dis regte waar, leiers ek hol net, en ek ga net na die Vader toe vir my hy onderscheiding gees te gee tussen alle posisies, alle waar ik mezelf bevind, ja. Beautiful. That is awesome. I want to end off with the following question. And hearing you, I was one of your pad van die speaker. En Vigo se lewe. En ons hoor die funny moments, ons hoor die embarrassing moments, ons hoor ook van die ernstige moments. Ons hoor ook as iemand serious, ons hoor iemand serious en ons hoor al die goed in. And it's amazing, it's all good. My question becomes, wanneer jou story eendag na jare van nou af vertel word, wat hoop jy, sê mense, agter die posisie, weg van die posisie, weg van speaker af. What do you hope people actually, a few years from now on, they can say, nee, So yeah, man. Wat ik wil, en ik draad het met mij vanaf mijn grootwordjaren, is omdat ik rechter waar een legacy moet los, wat iemand moet net kan zeggen, hij was een mens. Hij was een mens. En dat ik, mijn oma had altijd gezegd, je moet leven voor jouw kinders. Yes. So, mijn kinders kan niet haken aan de maken aan te dieren doen. Verstaan je? Al wat mensen, als ik die legacy moet los, net zeggen, Vigo, nee, hij was een mens. Hij heeft geleven voor zijn mensen. Met zijn fouten, hij heeft geleven met zijn mensen. En als mijn leid is aankomen, als je dan met nee. Wow. Jouw pa was
eiste. Ja, jou pa was hy hond wie hy dink hy is. Hy type man. Guys, we had come to the end of this episode. This was episode 4. Was dit nie goed geweest? It was amazing. It was amazing. Guys, Sandile Kwaiman was aan my kant gewees. And so you definitely gonna see more of him here beside me. And we want to thank you, Speaker Elvigo Links, for joining us on today and just to come and tell us a little bit about who you are and not just the position of where you are in. And I believe that God is going to take you from glory to glory, from greatness to greatness. And we speak the blessing of God upon your life. And I know that you watching, you had received something, whether it is wisdom, whether it is knowledge. And I want you to understand as young man, clearly jy kan bereik and anything you want to do, you can do. And in fact, you can do anything you put your mind to it. Guys, thank you so much. Be certain to like and subscribe. Wat moet die mense doen? So maak seker dat Jo. as dat om op YouTube te gaan, subscribe, ook op ons TikTok page en Facebook Beyond the Surface. Baie belangrik. Share, comment, subscribe. Maak baie seker. Local is lekker. Support local, guys. And by supporting us, you are subscribing. It's very important. And ons sien weer vir u on the next episode, episode 5. And so thank you guys that you tuned in right here on Beyond the Surface. See you on the next episode.